In die kombuis het Karel die uitdaging aanvaar en allermins bes gegee. Maar Karel, ons is bederf vandag. Ons het nie een nie, maar twee groentes uit die tuin. Ja, ons het lekker artisjoeke en boerbone en hulle sukkel interessante groentes en daar is soveel wat jy mee kan doen en ek het vandag lekker groot planne vir hulle. Ons gaan afskoop met ons onthoudes en dit is gemarineerde artisjoeke en dit is 'n baie geurige marinade en dit is 'n lekker veelsuidig ietsie om in jou stoor te hê. Jy kan hom gebruik op 'n kaasbord, 'n antipasti of selfs net in nog 'n dis. Ons gaan nou begin deur ons artisjoeke voor te berei en dit is baie belangrik dat jy artisjoeke reg voorberei. Hierdie een wat ek hierso het, gaan ek net al die klein blaartjies verwyder tot ek so by 'n redelike groterige blaar uitkom. Die stingel mooi afskil met 'n groenteskiller en dan net die puntjie gaan jy verwyder. Ons gaan dan ook die boonste punt van die blom afsny. Later as die artisjok gaar gekook is, maak dit net makliker om die chunk te verwyder. Ook wat jy moet onthou is dat artisjokke oksideer vinnig. So jy moet altyd as jy dit klaar voorberei en geskil het in water sit met suurlemoensap. Mens kry ook verskillende variëteite van artisjokke waar die blaartjie 'n puntjie het wat bietjie meer skerperig is en om dit voor te berei gaan jy net 'n skerf vat en die punt en skerppunte net afsny. Okay, hierdie artisjokke is nou reg om gekook te word. En 'n belangrike punt wat jy moet onthou is dat hierdie water moet kook en daarbij voeg ons aan suurlemoensap en sout. Ook versigtig te wees om nie te veel artisjokke in die pot te sit nie. Hulle maak keer hulle spasie om gaar te word. Karel, ek het nou die artisjok probeer maak en ek het gekook en toe ek dit uithaal, toe het al die blare afgeval en die hele ding het omtrent gedisintegreer. Wat het ek verkeerd gedoen? Al bietjie, jy het hom definitief te lank gekook. Ek dink so vir twee artisjokke behoort dit 20 minute te neem en ook die deksel af te hê dit verhoed dat hy oorkook, ook dat hy so versnaakse breinkleur gaan. 'n Goeie manier om te toets of hy wel gaar is om uit te haal en te verfris in ijskoue water. En as jy die blaartjies dan aftrek, moet hulle net maklik afkom. Mens haal die blare af om nou uit te kom by die lekker gedeelte, die hart, nê? Ja, die hart is ons eetbare gedeelte en basies moet al die blare af en dan ook daar's 'n harerige gedeelte wat bekend is as die chuck wat ook verwyder moet word. Daar is mos die gedeelte wat jou keel toe trek. Ja, basies is daar chemiese reaksie saam met daardie harerige gedeelte en die speeksel in jou keel en dan dit laat veroorsaak dat jy bietjie verstik. Dis ook waar die woord artichoke vandaan kom. Gebruik die agterkant van 'n mes of 'n lepel om die hare te verwyder. Draai dit dan om en sny die laaste blaartjies af. Hierna word die hart in kwarte gesny en in 'n gesteriliseerde bottel geplaas. Deesdae kry mens glashouers met 'n etiket van swart bordverf, sodat jy dit maklik met bordkrei kan merk. Sy gooi sout en suurlemoensap in en skud goed. Nou is dit nog net die marinade mengsel wat kortkom. Die marinade bestaan uit ons witwynasyn, olyfolie, dan ons peperkorrels en koriandersaad, grof gekapte knoffel en dan laastens ons loerierblaar, petersilie en ook timieblaartjies. En dit gaan ons net tot kookpunt bring en dan word dit gegiet oor die artisjokke. Maar dis net vir my jammer op die einde dat mense so min van die artisjok gebruik. Dis min, maar tog die moeite werd. En ek het eintlik was 'n lekker slim plan met hierdie groot blare wat agterbly. Hulle maak die ideale peselhappie en is so eenvoudig om te maak. Ons gaan dit eenvoudig net in die meel sit, dan in 'n bietjie geklopte eier en dan laastens in 'n mengsel van kaas en broodkrummels met 'n bietjie sout in en dan word dit in warme olie gebraai tot goudbruin. Elke happie gaan omtrent so 2 na 3 minute neem tot gaar. Dan gaan ons dit dreineer op die kombuispapier. Ek bedien myne vandag met 'n boerboon doopsousie, maar vir 'n bietjie variasie kan jy gerookte salm selfs tabanade daarbey bedien. Proe gerus. Moet net die hele ding in jou mond sit, net die gedeelte wat ons gedoop het. So, volgende keer as jy dit by 'n funksie sien, moet jy self nie in die verleentheid staal nie. Net 'n klein appie, nê? So. Heerlik. 'n Onthoudes en 'n smullige Toskaanse happie. Vir 'n ontspanne gesinsdis is daar vandag 'n artisjok, boerboon en sampioen pastei. Gebruik gerus gekoopte broskorsdeeg. Die eerste stap is om die boerbone skoon te maak. Ons gaan net al die oulike boontjies uitdop. Dan gaan ons dit in kookwater blancheer en dan weer in ijskoue water verfris. Basies gaan dit die kookproses dan net stop en dan ook dit maak dit makliker om daai vliesie te verwyder van die boontjie af. En daar is ons al pragtige boontjies. Die volgende stap is om hierdie eie in olyfolie te braai. Net totdat goudbruin is, behoort nie langer as 2 tot 3 minute te neem nie. Dan gaan ons die eie uit die pot uit verwyder en net een kant sit. Ons sit dan ons 'n verskeidenheid sampioene in die pot in en braai dit 'n bietjie. Daarbey voeg ons dan ons boerbone wat ons reeds voorberei het en ook ons gemarineerde artisjokke. Ek is nog nuuskierig om dit te proe. Ja, syne maak lekker geurig. Ek is bly jy hou daarvan, is lekker veelsuidig ook. Ja, en dit gaan perfek die geure optel in die boerbone en selfs ook in die sampioene in. Hierdie het nou omtrent so 2 minute gebraai. Ek gaan nou die geroosterde knoffel, sowel as die timietakkies byvoeg, dit net goed meng. Daarna gaan ons weer ons eie wat ons vooraf gebraai het byvoeg. Alles net goed deurmeng en dan is die mengsel gereed om in ons tertop te gaan. Boerbone is verwant aan die wille ertjie en 'n peulgewas propvol proteïene.
Behalwe dat artisjokke as 'n super antioksidant geag word, is dit in die ou wêreld selfs as waterafdrywer, asemverfrisser en reukweerder gebruik. Gelukkig hoef ons vandag net daaraan te smol. Boonop is alles wat as voedsel dien, laag in vet, cholesterolvry en 'n goeie bron van vesel. Die geklopte eier wat Karel op die deeg gesmeer het, gaan daaraan 'n blink, ligbruin voorkoms gee. Hierdie is 'n lekker manier om oorskot groente in jou yskas op te gebruik en boonop 'n gesonde ete voor te berei. Speel met verskillende kombinasies tot jy die een het wat jy oor en oor wil maak. Karel bedien die taart met 'n skeppie creme fraiche, afgerond met vars pietersielieblare. Karel, dit is so 'n pragtige rustieke taart. Dit is die perfekte familiebederf, maar jy sê familie nie, dis myne. Ah, ons voel soos familie. Nog 'n lekker familiedis is om heel gekookte artisjokke voor te sit met 'n knoffel of suurlemoenbotter doopsousie. Laat almal dan sommer met die hande inspring. Vicky, ek gaan jou nou omtrent bederf met 'n dis wat perfek is vir daai belangrike gaste. Basies is dit 'n gevulde artisjok met boerboone en asperges en dan bedien ons dit met 'n boerboonpuree en dan 'n boerboon en asperges slaai. My artisjok is nou skoongemaak en hy kook nou tot gaar. Terwyl dit aangaan, gaan ons gou die boerboonpuree maak en dit bestaan uit die boerboone wat geblanseer en verfris is en die tweede membraan is reeds verwyder. Daarby voeg ons dan net die geroosterde knoffel en 'n bietjie room. En dit word dan verwerk na 'n gladde puree en dan laastens net 'n bietjie sout en peper byvoeg. Die vulsel van die gevulde artisjok bestaan uit aspergiesstengels, dis nou klaar opgesny en dan ook weer boerbone wat geblanseer en verfris is en die membraan verwyder het. Ons smelt dan 'n bietjie botter in die kastrol en daarbey voeg ons aspergiesstengels wat rou is, so ons gaan dit gaar maak met die deksel op, so 2 na 3 minute. Dan haal ons die deksel af en voeg die neutmuskaat, 'n bietjie sout en 'n bietjie suiker by en plas weer die deksel op. Dit is net sodat die asperges lekker die geure kan intrek van die neutmuskaat. So ongeveer nog 2 na 3 minute, dan gaan ons weer die deksel afhaal en voeg ons boerbone by. Goed lekker deurroer, deksel opsit nog so 'n minuut of so en dan is jou vulsel gereed. Asperges, boerbone en artisjokke het al drie 'n baie spesifieke geur. Ek is nogal geïnteresseerd om te sien hoe die drie gaan saamwerk. Ja, hulle is uniek, maar hulle tog subtiele geure en hulle gaan mekaar baie goed komplementeer in die dis in. Karel het die saggekookte artisjokke in die helfte gesny en die harige gedeelte skoongemaak. Nou kom die vulselmengsel in die holtes en word dit bedek met creme fraiche wat met eiergele gemeng is. Die lekkertes bak net 10 tot 15 minute tot goudbruin. Die dis se derde en finale komponent is die slaai, wat geblanseerde asperges en boerbone is, wat gemeng is met gebraaide eie en vars kruisement. Ag nee, ek dink ek kom sit aan by. Ag nee, jy's ongelukkig bietjie te laat, miskien 'n volgende keer. Maar ek moet sê, dit lyk goed. Daar gaan nog baie geleentheid wees, want volgende jaar is ons weer terug met hoop planne en streke hier by Tuin tot Tafel. Dit was omtrent 'n jaar vol slim planne en hoop pret in beide die tuin en kombuis. Daarvoor het ons besluit om vir Willie en Karel die Pasella prys te gee vir die beste Tuin tot Tafel span ooit. Maak seker jy plant en kook volgende jaar weer saam met ons.